Armand Olivier van Dinamika Finansiële Dienste kuier weer eens by Marula Media. Welkom terug. Dankie, Estie. Ons gesels vandag oor hoe skryf ek 'n eenvoudige maar geldige testament en ek wil by jou weet, wat is die minimum vereistes vir wettigheid vir so 'n testament? Dis eintlik heel eenvoudig om 'n testament op te stel. Maar 'n mens moet voldoen aan sekere, jy weet, regulasies en riglyne. So dis daarom altyd raadsaam om dit by 'n finansiële adviseur te laat opstel of by 'n prokureur of iemand wat kundig is in daai gebied. En by Dinamika doen ons juist dit. So om 'n testament op te stel, dit kan nou natuurlik gebeur in skryf, jy weet, vorm, as jy dit nou uitskryf, of jy kan dit tik of wat ook al, maar daar moet ten minste ook getuies wees wat teken. Ten minste twee. En die twee getuies moet saam met die persoon teken wat nou natuurlik die testament opstel. Met ander woorde, die testateur of die testatrice of beide. So 'n aanstelling van eksekuteur, dit moet in wees daarso. 'n Persoon wat 'n testament opstel of teken, mag nie jonger as 16 jaar wees nie. En die persoon moet daarom, jy weet wat aangaan. Jy weet, so dit is die riglyne daarvoor. En dan is daar natuurlik ook klousules wat ingesluit kan word en natuurlik nie ingesluit kan word nie. So om 'n geldige testament op te stel is nou regtig nie 'n groot ding om te doen nie. 'n Baie belangrike ding om te doen, maar deur 'n kundige persoon. Waar kan ons gratis hulp kry vir testamente? En dis ook nog ek dink 'n misleiding in die mark. Ek dink baie mense voel, jy weet, dit gaan geld kos of ek moet baie hê om 'n testament op te stel. Wat regtig nie die geval is nie. 'n Mens moet kyk, daar's byvoorbeeld 'n testamentweek in, ek dink in September of Oktober iewers, waar 'n mens kan gaan en, jy weet, gratis jou testament laat opstel. By jou adviseur, waar jou beleggings is of jou hele portefeulje is. Dis altyd raadsaam om dit deur daardie persoon te doen, want die persoon het reeds baie van jou inligting. En dit maak die bereddering van die boedel op die einde van die dag net makliker. Dit kos nie geld nie. Jy kan dit eintlik self ook doen, maar belangrik om die eksekuteursaanstelling. Die eksekuteur wat jy aanstel, moet 'n persoon wees wat jy vertrou en wat jy weet die nodige kundigheid het om dit te doen. So baie plekke stel dit verniet op en ek dink nie dit is regtig iets om oor bekommerd te wees nie. Mens moet net sit en behoorlike beplanning moet gedoen word. 'n Mens hou nie daarvan nie, maar op die einde van die dag is dit belangrik.